'N Liefdeseksperiment deur Marisa Claassen. Kom ons raak rustig, Magnelias. Goeiemôre aan Juffrou van Tonder, ons hoof, Juffrou van Niekerk en meneer van Sail, ons onderhoofde, personeel. En baie goeiemôre aan my sissies van Laerskool Pink Magnolia. Vandag is 'n baie spesiale dag. Dis Valentynsdag en op hierdie dag kry ons altyd tweede pryse 'n besoek van die seunskool oor kan die pad. Rustig, meisies. Ek weet dat julle baie opgewonde is om die seuns vandag te ontvang. Onthou asseblief om die graad 7 se fondsinsameling vir ons afskeid te ondersteun, deur vir jou en daardie spesiale iemand te bederf met die liefdespiekniekmandjie wat by die snoetie Pinkelicious verkoop word. Magnolia sissies, as jy sien 'n sissie sit alleen vandag, nooi haar om saam in die vreugde van Valentynsdag te deel, want Magnolia sissies sal mekaar deur dik en dun dra. Kom ons sluit af met die skoonlied. Een, twee, drie jelly tots, gevriesde kondensmelk. Versigtig, versigtig. Mirai, die leiers is reeds besig met hulle stoepdiens vir eerste pouse. As hulle ons vang, gaan daar groot moeilikheid wees. Groot! En ek hou niks van moeilikheid nie. Ek stres so baie dat ek al 3 keer gaan piepie het. Ontspan, Sannie senuwee. Dalk moet jy net ophou water drink. Moenie my dit noem nie. Hou dan op so senuweeagtig wees, Emma. Jy maak 'n berg van 'n molshoop. Is nie. Ons mag nie in die klas wees tydens pouse nie. Dis teen die reëls. Raak vir my rustig. Ons gaan nie gevang word nie. Lanay en Chantay sal nou hier wees om te help waghou. Wat het jou ma vandag in jou kosblik gepak? 'n Maafvleis en kaas wrap. En jy ma? 'n Ham en kaas toebroodjie. Ruil, Jinx, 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 jy skuld my 'n Coke. Is jy seker hierdie gaan werk? Probeer is die beste geweer. Ek weet hom nie of hierdie die antwoord is nie. Emma, die pad na 'n man se hart is deur sy maag. Ek het dit al met my eie oë gesien. As my ma my pa voer, is hy altyd in 'n goeie by en weer smoor verlief op haar. Is dit nie net omdat hy honger is nie? Mans is altyd honger, Emma. Daarom moet jy hulle gevoer hou. Leer jou ma jou niks. My ouers het skaars tyd om vir my hallo en bye te sê. Ek's jammer ek's laat julle, maar ek moes eers met Juffrou Bromberg stry oor my Afrikaanse opstel. Sy het vir my 'n punt afgetrek omdat ek 185 woorde geskryf het en nie 180 nie. Ek bedoel regtig. Was die 5 woorde te veel gewees, juffrou? Ag, sies tog. Juffrou word betaal om te lees. Dis nie so erg nie. Sies Lanay, jy kan nie so lelik praat van Juffrou Bromberg nie. Sy's 'n baie goeie Afrikaanse onderwyser. Ek weet, maar my pa gaan weer te veel te sê hê oor ek 89% kry vir opstelwerk en nie 90 nie. Dis maklike punte, Lanay. Jou pa's nogal kwaai as dit by punte kom. Dis net omdat hy 'n wetenskaplike is. Hulle dink mos net akademie. Weet nie wat in die res van die wêreld aangaan nie. En waarmee is jy besig? Sy's besig om 'n liefdesmelkskommel te maak. 'n Wat? 'n Liefdesmelkskommel. Sy wil dit vir Stefan gee. En dan? Gaan hy smoor verlief op haar raak? Wat doen jy? Haal jou hand van my voorkop af. Ek voel of jy koors het, Hoekom? want jy's duidelik nie lekker nie. Ag, los my uit. Ek weet wat ek doen. Daar's nie iets soos 'n liefdesmelkskommel nie. Waar het jy aan hierdie idee gekom? TikTok? Het julle geweet dat navorsing het bewys dat 33% van Gen Alpha meer vertrou in TikTok plaas as in dokters? Regtig? Mirai glo dat die pad na 'n man se hart is deur sy maag. Hoekom koop jy nie net een van die graad 7 se liefdespiknikmandjies nie? Dit sal nie werk nie. En 'n liefdesmelkskommel sal. Julle kan maar dink dis 'n grap, maar ek gaan nie sit en wag totdat Stefan my eendag raak sien nie. Stefan weet klaar wie jy is. Julle ouers is dan huisvriende voordat julle tande gekry het. Mirai wil hê hy moet haar as meer as 'n huisvriend sien. Hallo liewe Pinkulas. Waar kry jy al hierdie goed? Secret admirers. Natuurlik, ek het vergeet van die tradisie dat seuns al reeds eerste pouse hulle geskenke vir hulle Valentyne kan stuur. Wie's jou Valentyn, Chantai? Hoekom moet ek net een hê? Daar's baie visse in die see en ek is nog 'n jong vissie in 'n groot oseaan. Sien Marie, jy hoef nie soveel moeite vir een ou simpel seentjie te maak nie. Daar's baie vis in die see. Gooi jou lyn in en kyk wie byt. Los my uit. Stefan is die vissie wat ek wil vang. Raak rustig, maats. Wat gaan hier aan? Mireille is besig om 'n liefdesrankie vir Stefan aan mekaar te slaan. Stefan Viljoen. Die einste. Maar is julle nie al soos in forever vriende nie? Ja, hulle is. Ek love verhoudings wat eers met 'n vriendskap begin. Hulle bande is gewoonlik onbreekbaar. So, wat het hy gesê? Hallo. Toe Marie, wat het hy gesê? Wat het wie gesê? Wat het Stefan gesê toe jy jou liefde vir hom na al hierdie jare verklaar? Niks. Niks. Die drol. Sis Chantai. Wat? Hy is een. Hy het niks gesê nie, want ek het niks vir hom gesê nie. Jy ken die drol. R10 in die vloekblikkie. Nou wanneer gaan jy vir hom iets sê? Sy gaan niks vir hom sê nie. Ek verstaan nie. Sy gaan vir hom die liefdesmelkskommel gee. Hey, los my voorkop uit. Sy's nie warm nie. Kan julle drie asseblief net ophou? Wat was dit? Gaan kyk jy. Nee, dankie. Emma? No way. Ag, ek sal kyk. Carly! Carly, wat soek jy hier? Ek het my boude afgeskrik, Carly. Dis nie cool nie, Carly. Wat maak jy hier, Carly? Ek het Flanny gesoek en toe sien ek jy stap in Juffrou De Bruin se NW klas in. Toe volg ek jou. Maar jy was so gefokus om al daai sweeties te dra, jy het nie eens agtergekom ek stap in nie. Ek het in die kus geklim om jou te probeer skrik maak, net vir 'n grappie. Maar toe sit jy jou tas op die kus neer. Toe kon ek nie uitkom nie. Ek het amper dood versmoor. Dis jou eie skuld. Hoekom soek jy my? Wil jy weer stories by die huis aandra vir jou ma en my pa? Hy's my pa ook. Nou maar goed. Ons pa en jou ma. Ek wil nie stories aandra nie. Jy klik altyd op ons Carly. Klikbek, Carly. Moenie my dit noem nie. Wat soek jy? Wat maak julle in die klas tydens pouse? O, gat op patata. Oh my word, oh my word. Mirai, Hulle sit attensie. En waar is Juffrou De Bruin? Sy het gou gaan koffie maak. Juffrouens en hulle verslawings. Waarom sit julle almal detensie? Hulle het op 'n toets gecheat. By mekaar afgekyk. Dankie Carly. Ons sal vir Renay verduidelik waarom ons detensie sit. Jammer hoor Carly. Sy dink nou sy is groot omdat sy in graad 4 is en nou kan wissel. Mirai, vertel vir Renay waarom ons detensie sit. Om af te kyk op 'n toets is nie die waardes van 'n magnolia se. Ek het nie op iemand se toets afgekyk nie. Ek bedoel, ons sal dit nooit doen nie. Hierdie situasie is baie vreemd. Ek sal dit by Juffrou Viljoen, die dissiplinêre hoof, moet aanmeld. Nee. O, gat op patata. Oh my word, oh my word. Mirai, as jy nie nou vir my sê wat hier aangaan nie. Ons sit detensie omdat ons vir mekaar briefies rondgestuur het in die klas. Ja, briefies oor Juffrou De Bruin se vis wat sieklik lyk. En ons almal weet hoe erg is Juffrou De Bruin oor haar visse. Hulle is soos kinders vir haar. Dis verskriklik. En wat is hierdie? Ons strafwerk. Carly, praat hulle die waarheid? Jy sal nie vir die hoofmeisie leuns vertel nie. Ek ruik 'n rot. Maar net omdat ek jou goed ken, Mirai, Gaan ek julle los en hoop julle vertel die waarheid. Dankie Renay. Oh my word, oh my word. Emma kry 'n panic attack en haar asma pompie wil nie meer pomp nie. Kyk in haar kosblik, daar was 'n bruin sakkie waarin haar broodjies was. Het julle geweet, navorsing het bewys dat wanneer iemand 'n angsaanval kry, hulle onder die indruk is dat hulle beheer verloor, 'n hartaanval kry of besig is om dood te gaan. Shame, arme Emma. Jy help nie Lanay. Dis nie ek nie, dis die navorsing wat praat. Kan ons nie net vir haar 'n chill pill gee of iets nie? Dis altyd my ma se go-to. Moenie simpel wees nie, Shantay. Sy moet net haar asemhaling onder beheer kry. En in en uit. En in en uit. Voel jy beter? Shame, arme Emma. Nie nou nie, Carly. Carly gaan koop vir ons almal 'n melkie by Pinkalicious. Maar Ek sal vanmiddag saam met jou enigiets speel wat jou hart begeer as jy nou loop. enigiets. Enigiets. Okay. Jy gaan die hele middag pop speel. Ek weet. Sê iets, Emma. Ek's jammer Renay het hier ingekom, maar niks ernstig het gebeur nie. Ek wil nie nou met jou praat nie. Ek het julle melkies gekry. Vir jou en vir jou en vir jou en vir jou en vir my. Cheese touch, niks. Niks, triple niks. Ek dink sy lees nie. Sy lees nie. Lees. Boring. Sien, sy het seker ons afgeluister toe ons oor die cheese tarts in Wimpy Kid in ons geheime boekklub gelees het. Kleine muise, groote ore. Hey, ek het jou gecheese touch. Gaan jy my nie jaag nie? Nee, Jy het gesê as ek julle melkies gaan koop, sal jy enige iets saam met my speel. Enige iets. vanmiddag sal ek enige iets met jou speel. Maak daai groot ore van jou oop. Ignoreer haar net. Sy sal verveeld raak en loop. O gonna, eerste pouse is amper verby. Julle trek my aandag af. Ek ken 'n liedjie wat almal irriteer, almal irriteer, almal irriteer. Ek ken 'n liedjie wat almal irriteer en dit gaan so. Carly, jy mors my tyd. Dink jy nie jy moet dit eerder los nie, Mirai? Ja, Mirai, logies maak dit nie sin wat jy probeer doen nie. Ons almal kan lekker saam tweede pouse hou. Die seuns gaan anyway op die hokkieveld met een of ander bal speel. Nee, ek wil hierdie klaar kry. Ek verstaan nie hoekom hierdie so belangrik is nie. Ja, daar's soveel ander ouens wat sonder 'n liefdesmels kom al jou voete onder jou sou uitslaan. Jy het nie 'n seun nodig nie, Mirai. Jy het vir ons. Julle verstaan nie. Dit gaan nie werk nie, Mirai. Ek dink ook nie so nie. Ek dink ons moet almal van hierdie sjokolade eet wat ek gekry het. Hou op brek, Shantay. Ek brag nie. Ek wil graag met julle deel. Ons weet dat jy bederf word en dat daar soveel seuns is wat aan jou lippe hang. Seker net omdat jou ouers beroemde, skatryk modeontwerpers is. Ongeskik. My ouers het niks hiermee te doen nie. Mirai, jy's besig om jou kop te verloor. En vir wat? Een nou simpel seentjie. Het jy geweet navorsing het Hou bewys op met jou kauwgomfeite. Niemand gee om nie. Ek verwag anyway nie dat jy verstaan nie. Jy sê mos seuns is so slap chips, het geen ruggraat nie. Jy stoot net almal weg, jou arme klein sussie. Half sussie. Wat maak dit saak? Sy smeek om met jou te speel, maar jy weier heeltyd. Julle is familie al vir 10 jaar. Twee verskillende ma's, een pa. Kom oor dit. Stop dit. Moenie so met my sussie praat nie. Hoe kan jy vir haar opstaan? Sy stoot jou dan al ewig weg. Dis nou genoeg, Mirai. En jy, jy's so bang vir alles. Jy kan nie eens vir seentjies haai sê nie, dan bewe jou bene. Hou dan alleen tweede pouse wanneer die seuns kom. Ons sal nie in jou pad staan wanneer jy en hom gat maak by Stefan nie. Wie het hulle nodig? Ek weet nie of hierdie die antwoord is nie. En waarmee is jy besig? Gevriesde kondensmelk. Ag nee, jelly tots. Hoeveel nou weer? Wat was die resep? 3 jelly tots, 1, 2, wat? Gevriesde jelly tots? Nee. Waar is die jelly tots? Nee, ek kan nie fokus nie. Fokus. is, Mirai. Ek kry hulle nie uit my kop uit nie. Bly stil. Ek kan nie slaap nie. Bly stil. Bly stil. Mirai, waar's die ander? Hulle het geloop. Het Juffrou De Bruin vir hulle toestemming gegee om te gaan? Ag Renay, jy kan ophou maak asof jy nie weet ons probeer jou 'n rad voor die oë draai nie. Jy's baie vriendelik. Kan almal net asseblief van my keus afklim? Wat spyt Mirai? Praat met my. My so te sê vriendinne verstaan nie waarom ek soveel moeite wil doen vir 'n seun nie. En wat se moeite is dit? 'n Liefdesmelkskommel. Wat? Jy kan maar lag. Jy sal nie die eerste een wees vandag nie. My vriendinne het gelag. Ek het hulle vasgevat. Nou het hulle die pad gevat. Vir wie is hierdie liefdesmelkskommel? Niemand. Jy kan maar vir my sê, Mirai, ons ouers is al vir baie jare vriende en ek pas jou en Stefan al van kleins af op. Nee, dit kan nie wees nie. Stefan Mirai, my klein boetie wat jou hare afgesny het toe jy 5 was en verlede jaar nog kougom in jou hare gedruk het. Ja, ek kan dit nie help nie. Hy is so aantreklik, slim, sportief en baie snaaks. Stefan, regtig. Ja, Jy moet die skoot hoog deur hê as jy so oor Stefan voel. Maar Mirai, jy kan nie die wat omgee oor jou wegstoot nie, omdat jy een persoon se aandag wil kry nie. Jy, Emma, Lanay en Chantai is al vir altyd vriende. Ek is seker hulle verstaan jou en ek dink hulle wil jou net beskerm. Dit klink vir my soos ware vriendinne en ware vriendinne is skaars. Ware liefde is ook skaars. En liefde kom in verskeie forme. Jy het vriendinne wat so lief is vir jou. Hulle was eerlik en toe jy hulle weggestoot het, het hulle vir jou spasie gegee om jou eie kop te volg. Ek dink nie hulle gaan weer met my praat nie. Magnolia sissies dra mekaar deur dik en dun. Die liefdesmelkskommel was seker 'n simpel idee. Gee dit tyd, Mirai. Stefan gee nog altyd baie om oor jou. Wie weet, dalk is ons eendag sissies. Wat praat jy? Ons is reeds sissies. Magnolia sissies. Maar as jy 'n woord vir Stefan sê, Jou geheim is veilig by my. Ek gaan jou mis as jy volgende jaar die hoërskool Hibiscus toe gaan. Wat gaan ek vir Emma Chantai en Lanay sê? Ek dink ek het 'n idee. Onthou om jou spesiale liefdespiknikmandjie by Pinkelicious te koop vir net R30. Bederf daai spesiale iemand en ondersteun die graad 7 se fondsinsameling vir hulle afskeid. Die seuns is so simpel. Hulle hardloop sommer bo oor 'n mens. As julle nog een keer die rugbybal in ons rigting gooi, gaan ek dit iewers opdruk waar die son nie skyn nie. Raak rustig, Lanay. Jammer julle, gaan skop die bal op die hokkieveld. Ek weet nie of ek hierdie wil doen nie. Hier's baie leerders. Toe maar, ek sal by jou staan. Dankie Renay. Welkom aan ons broers by Kariband. Ons hoop dat julle wel 'n tydstap saam met ons geniet. Onthou om jou R10 te betaal om vir daardie spesiale iemand 'n boodskap te gee of 'n spesiale liedjie te skryf. Eerste aan die woord is Mireille de Lange. Hallo julle. Ek wil net vir drie spesiale vriendinne sê, ek het 'n groot fout gemaak. Ek hoop dat ek hulle nog my vriendinne kan noem, want ek verdien nie hulle vriendskap na die manier hoe ek hulle hanteer het nie. Ek het vergeet hoe bevoorreg ek is om omring te wees deur vriendinne wat enigiets vir my sal doen, vriendinne wat eerlik vir my sal sê ek is van my trolley af. Ek was stupid, 'n regte drol. Dankie vir die mooi boodskap, Mireille. Ons het nog tyd vir 'n paar boodskappe. Dankie Renay, maar ek dink hulle is nog vuurwarm onder die kraag. Julle kom al 'n lang pad saam. Gee dit net tyd. Ek moet gaan my diensrondes gaan doen. Gaan jy oukei wees? Ek sal fyn wees, dankie. Lanay, Lanay, Lanay. Wat's fout, Carly? Ek praat nie met jou nie. Wat nou, Carly? Een van die seuns het my aan my hare uit die snoepery uitgetrek. Ek het vir ewig in die ry gestaan. Toe ek weer in die ry wil staan, toe sê die seun ek mag nie indruk nie. Tipies die gedrag van 'n simpel seunskind. Moenie worry nie, Carly. Ons kan saam met jou weer snoepie toe gaan. Ek dink ons moet die seun aanspreek. Emma, waar kom hierdie Wonder Woman ingesteldheid vandaan? Ek love it. Ek wil nie meer as 'n bangbroek gesien word nie. Jy is nie 'n bangbroek nie. Jy is die beste vriendin wat ek ooit voor kon vra. Dis as ons nog vriendinne is. Natuurlik is ons nog vriendinne. Dink jy regtig 'n simpel seunskind gaan tussen ons kom? Ek het verskriklike goed gesê. Love makes us do stupid things. Ek is bly om te sien julle lag weer saam. Carly, wat's fout? Simpel seunskinders. Wat het gebeur? Kan ek iets doen? Nee, dankie Renée, ons sal dit hanteer. Kan die seuns wat pouse die meisies uit die snoepiery getrek het, dadelik by die hoofjuffrou van Tonder aanmeld. Indien julle nie op julle eie na vore kom nie, gaan die straf soveel groter wees. Daar is kameras by die snoepie en ons sal jou identifiseer. Die besluit is joune. Simpel seunskinders. Kom Carly, ek gaan koop vir jou iets by die snoepie. Kan ek asseblief 'n liefdespieknikmandjie kry? So, wat van Stefan? Miskien eendag, maar nie nou nie. Magnolia sissies, Deur dik en dun.